Die vorige keer wat ek onder narkose was, het ek baie vinnig bygekom, aangesien die narkotiseer 'n geweldige lelike oomie was. So jy het jouself wakker geskrik toe jou oë oop, maar ek was so, nee. Omdat die oomie oor jou buk, is dit wat jy nou bedoel? All right. So toe kryk ek my nuwe narkotiseer, waar ek rustig wakker word, Dr. Mariaan Boshoff, baie welkom. Baie dankie, Jornay. Ja, laat jy ons rustig net jy bybring. Dit was 'n ding wat almal van ons iewers al mee te doen gehad het, narkose, dink ek die meeste mense. So ons gaan nou net so, voor ons daar kom net so 'n bietjie van jouself, jou agtergrond, waar het jy geswat en hoe lank en al die dinge. Ja, ek dink, soos het allemaal weet, ek het eers een paar verskillende goed gedoen voordat ek by medies uitgekom het, so dit was my eerste keuse nie. Dit is definitief die beste keuse wat ek gemaakt het, ek geniet het verskrikkelijk. En jy doen maar voorgraads medies, ek het dit by Medunsa gedoen, waar jy 6 jaar swat en dan moet jy nou jou internskap doen vir 2 jaar en 1 jaar gemeenskapsdienst. En dan daarna doen jy aansoek vir 'n pos in narkose en dan het jy 4 jaar waarin jy spesialiseer en natuurlik ou lastig ou eksamentjie moet afhandel en dan is jy narkotiseer. En maar wat het jy voor het gedoen as jy sê dit was nie eerste keuse nie, sien skeer. Wat het ek nie voor die tyd gedoen nie? Ek het begin met ingenieurswese. Ek het nie daarvan gehou nie. En ek het toe oorgegaan na fashion design toe. Nooit. Ja, en nou draag ek pyjamas vir 'n lewe, so dis baie interessant. En ek het kursus by die JSE gedoen in agricultural trading. Dit ook nie soveel geniet nie. En toe uiteindelik kom ek toe nou uit by medies en dit is definitief my roeping. Maar ek het vir jou 'n gaping in die mark, nie? Ja. Omdat jy nou kan klere ontwerp ook, nie? Kan jy nie net iets aan die rokkies doen nie? Wat ons daarmee lê met die oorboukies en die ongemak, nie? Kry jy 'n nuwe design en verander lewens. Die plan met daai lelike nagklere is sodat jy dit nie huis toe vat nie. As ons dit enigstens mooier maak, gaan jy dit huis toe vat. So as hou dit maar lelik, dan bly dit by die hospitaal. Ja. Ek het, ons het 'n gemeenskaplike vriend wat net aan my tone gewerk het en ek kon net sowel met my kortbroek gou daar gelê het, vir so 'n laser dingetjie, en hy het my daai hele kontrapsie laat aantrek. En na die tyd het almal hulle alies afgelag. Jy bedoel daai mooi bloemer, die mooie onderbroekie. Ja, dit is so 'n pragtige oukie daai. En ek hoef nie, so vir hom was dit baie snaaks, is nie lekker nie. Hoor jy, kom ons kom by weet net om narkotiseer te wees, die prosedures, wat se tipe operasies en dan ook ek dink die verantwoordelikheid. Ja. Jy bedoel, wanneer is 'n narkotiseer nodig? Ja. Dit hang nogal af van die pasiënt, dit hang af van die prosedure. Ek bedoel, een pasiënt is helemaal, is dit vir hom reg om in die stoel te sit en ons trek jou tand, en 'n ander pasiënt wil glad nie bewus wees van die feit dat ons sy tand trek nie, om 'n voorbeeld te gee. Ek dink, vir enige iets wat vir jou ongemaklik of seer genoeg is, dat jy nie kan stil hê dat as wat aan jou doen nie, daar is narkotiseer nodig. Wat doen die mense in die situasie waar jy besef, maar iemand het sê, hy wil het bijvoorbeeld nou in die stoel doen, hy wil by sy volle bewustsein wees, net die area so'n bietjie verdoof, en ewe skielik besef die persoon, maar die pyn is net ondraaglik, want sekerlik het mense se pyn vlakke verskil moes maak. Ja. Wat maak jy in so'n geval? Ja, dit gebeur eindelijk nogal gereeld, en om een voorbeeld te gee, specifiek bijvoorbeeld de keizersnit, so dan doen ons een spinaal, wat een regionale narkose is, met ander woorde, jy is by volle bewustsein, maar die deel van jou lyf wat ons opereer, is nie veronderstel om te voel nie, en dan per tyd keer is het net vir patiënte ongemaklik, hulle kan glad nie dit hanteer om te hoor wat in theater aangaan nie, of per tyd keer voel hulle so bietjie, en dan gaan mense maar oor, en jy doen een algemene narkose. Dit is ook goed hier om daar net in stil te staan vir oomblik by die types narkose wat die mens kry, want daar is seker verskillende. So wat is narkose daar ook eerste, dat mense daar net 'n breë verstaan van dit kry, en dan daar die types narkose wat mense kry? Ja, ek dink, as mense dit kan klassificeer, dan praat jy van algemene narkose, so dit is eindelijk 'n tydelike staat van bewusteloosheid, wat omkeerbaar is, dit is die belangrike deel. So dit is omkeerbaar, en jy is dan nie bewus van enige stimulasie wat jy kry nie, met ander woorde pyn of gevoel of gehoor of so nie. En dit kan mens doen of deur dampe, so dit is wat jy inasem, of jy kan dit doen deur binnenaarse medisyne wat jy spuit. En dit noem ons algemene narkose. Dan kry jy regionale narkose, en dit is waar jy by jou volle bewussyn is, en ons verdoof net 'n deel van jou liggaam. Met ander woorde, soos ek nou genoem het, as jy praat van sentrale regionale narkose, dan is dit nou iets soos een spinaal of een epiduraal, en dan verlam as die onderdeel van jou lyf en jy voel nie, en dan kry jy ook, waar ons net bijvoorbeeld die ledemaat blok, soos het ons in ons taal noem. So, jy sal jou volle bewustsein wees, maar net jou arm sal nie kan voel nie, of jou hand, of jou voet, of jou een been, en
ons combineer het nogal baie die twee met mekaar. So bijvoorbeeld, ons sal een blok doen vir pijn, verlichting na die tyd, maar dan is mense nog steeds te ongemakkelijk met die idee om wakker te wees in theater, en dan sal ons een algemene narcose boop te doen, of een sedasie. En een sedasie is eindelijk maar net een bykie waar ons jou bewustheid bykie demp. Met ander woorde, dit plaai jou nie soveel om dan nou wakker te wees in theater nie. Sure. Kan jy nou denk, jou voet moet afgesit word, maar dit maak net jou been dood, en dan hoor jy jou voet aan vir die ander. Ja, dit moet erg wees. Ja, ek denk, dis die ergste deel van mense. Hulle wil nie die boer en die kap deel hoor nie. Dit is vinnig gevraag, is daar vir 'n verskillende operasie een dieper narcose? Of is narcose? Jy het dieselfde vlak van jy kan nie voel nie, as jy die volle narcose ja, as ons praat van algemene narcose, mense kom gereeld in theater en dan sê hulle, jy weet, dokter, is net 'n ligte narcose, maar daar is nie eintlik iets soos 'n ligte narcose nie. Jy kry sedasie, met ander woorde, jy slaap nie helemaal nie, maar 'n algemene narcose is diep slaap. So, ja, algemene narcose is algemene narcose. Maar dalk het vinnig dan weer met die sedasie byvoorbeeld, as jy nou sê, dis nou jou ligte narcose, wat jy weet min of meer wat aangaan. Ja. Is dit nog steeds 'n geval van wanneer jy wakker word in aanhalingstekens, dat jy nog steeds nie gaan weet wat aangaan nie, of wat gebeur het nie? Ja, jy kry verskillende vlakke van sedasie, met ander woorde, minimaal, minder diep, meer diep, en hoe meer diep dit word, hoe meer amper gevaarlik word het, so hoe meer moet ons jou dop hou en seker maak die asemhaal, want een sedasie, jy weet, dit is so type van een skaal, jy gaan op en op en op en op, en even skielik is dit algemene narcose, waar jy op hou asemhaal, en ons moet vir jou asemhaal. So, ja, daar is definitief verskillende vlakke. Sure. Ons gaan nou verder gesels, kyk my swaard! Kyk my swaard! Jy weet, mense doen so goed sy uit narcose kom, en drie. Ek ben net sê, dit was vreemd. Dit was vreemd. Ons het nog baie vraag. So, die dokter bly net daar. Baie interessant, nee, 1846 daar rond die manne begin experimenteer vir die ene met die narcose, en in 2017 weet ons nog steeds nie regtig hoe dit werk nie. Ons weet het werk, ons weet nie hoe kom nie. Ja. Verduidelik net so 'n bietjie van dit, want ek wil weet wat narcose is, en dit is precies daarin fascineer my. Ek denk baie breinmedisyne so. Hulle sê, hy weet hy werk dit vir die brein, maar hy doen iets anders. Ja, dis dieselfde. Niemand is nog rarig steeds seker hoe dit werk nie, maar dit gaan maar oor die reseptore in jou brein. En die reseptore word geblok. Met ander woorde, jou bewus wees en jou impulse word nie omgesit in om gewaar te wees. Jy weet, jy voel bijvoorbeeld die pijn nie. Jy voel dit, maar jou brein interpreteer het nie. En jy is net nie bewus van jou omgeving nie. Daar is 'n klomp reseptore waarop dit werk, maar nog steeds is niemand erg spesifiek seker hoe dit werk nie. Dit is eintlik fascinerend met al die wetenskap vandag. Ja. En is dit basies dieselfde middel? Ek weet daai Propofol. Propofol. Geef my nog Propofol van hierdie goed, ek voel my arm. Propofol. Dit is amper ek tequila drink. Propofol. Wat jy ook onder narcose kan sit. Jy nie pijn voel nie, vooral emotionele pijn. So, die type is narcose. Het self die selle, soos jy sê, propofol, die selle basis, of kry jy, soos jy sê, swaarder, ligter, of kom, jy weet, wat is die samenstelling van dit? Ja, jy kan propofol gebruik. Dit is dan ook die Jackson juice wat my allemaal spot. Dit is die wit goed wat ons jou nie slaap mee maak, en dit brand so bykie, as jy dit inspuit. Jy kan verskillende dosisse geef jou verskillende dieptes vlakke. So met ander woorde, as jy propofol, jy kan het as 'n vies gebruik, en dan kan het jou sedeer, as jy dit op 'n lae dosis sit, en dan hoor jy gaan, kan jy dit vat tot by 'n algemene narcose. Tja. Ja. Ek geniet hierin. Maar jy kan vraag, as jy vraag het, ons het al so eniekie. Ja, ons het al ene, en ek sien is eindelijk twee persoon, ek weet nie, is dit die selfde persoon nie, want die ene wat die WhatsApp stuur het, is nie een naam by nie, maar het kom by min of meer die selfde uit. Ek sien Yvonne wat gevra het, hoe gemaak as die narcotiseer nie weet jy is allergies vir 'n middel in die narcose nie, vir alles die patiënt ook nie weet, hy of sy is allergies in noodgevalle nie, en wat daar dan by aansluit op ons WhatsApp-lijn, is allergie oorerflik in so'n geval? Ja, sommige allergieën is oorerflik, so daar is 'n familiegeskiedenis, en dan sal mens, sulke pasiënte word gewoonlik getoets, of hulle word gevra om hulle familielede te toets, en dan sal jy definitief daarvoor uitkyk, en jy sal probeer so ver as wat dit moontlik is om daai middels dan te vermy, indien jy nie sou weet nie, en 'n pasiënt geen het 'n geskiedenis van, my pa was allergies vir saxithionium of so. En dan die vraag word het afkom op
as jy nie weet iemand is allergies vir iets nie, dis ongelukkig iets wat jy dan agterkom in teater. Hoopelik gebruik jy nie iets wat hulle vir allergies nie, maar as jy iets gebruik wat jy allergies is, gaan jy omtrent dieselfde reaksie kry met dieselfde as iemand wat vir 'n bysteek allergies is. Met ander woorde, jy weet, ligweg gaan swel, valuitslag, bloeddruk gaan val, hoë puls. So jy gaan dit definitief op jou monitor sien. Jy gaan nie noodwendig weet om onmiddellik dis 'n allergie nie, maar dan gaan jy maar deur 'n uitskakelingsproses en jy gee definitief middels daarvoor. Een van die vrae wat ons ook op ons WhatsApp lyn ontvang het, is onder andere dan ook, is daar 'n maksimum hoeveelheid kere wat jy gebruik kan maak van narkose? Byvoorbeeld, ek neem aan, as mens dalk nou maar kyk na in 'n sekere interval, is daar 'n sekere hoeveelheid kere wat jy mag narkose, of wat is die mediese reëling rondom dit? Ek dink nie daar's 'n maksimum hoeveelheid tyd of hoeveelheid kere wat jy narkose kan kry nie, maar daar's definitief jou liggaam het 'n reaksie op die narkose. So jy het 'n inflammatoriese reaksie op narkose. Mm. En dit noodwendig is nie baie goed vir jou om dit sê nou maar, jy weet, 2 keer binne 24 uur te hê nie. Ons het al pasiënte 2 keer op een dag nou teater toe gevat, maar dan is dit in 'n noodgeval waar jy sê nou maar 'n pasiënt opereer en jy kom agter, "Sjoe, maar hierdie ou bloei nog steeds." Mm. So dan vat jy hom terug en jy gaan soek daai bloeier. Jy het nie dan regtig 'n keuse nie, want as jy hom los tot môre, gaan hy uitgebloei wees. So daar's definitief ek dink dit dis beter om te wag tussen operasies, maar ja, dis seker nie. Daai ek wil amper dis dalk nou meer 'n persoonlike vraag, maar as mens kyk na jou herstelproses, byvoorbeeld vandat jy narkose ontvang het totdat jy weer by jou volle self is. Ja. Wat is daai tydperk min of meer? Want ek weet hulle sê ook mos maar gewoonlik jy mag nie self bestuur nie, maar tog soms voel jy maar, ek's reg. Kom ons doen dit. Wat is daai wagperiode? Dit hang af van jou operasie en dit hang ook af van die middel wat ons gebruik het. Mm. So baie keer sê nou maar ons gee Dormicum voor die tyd as 'n pre-medikasie, dan sal jy nogal gesedeer wees na die tyd. So jy sal lekker slaperig wees. So dit gaan vir jou baie langer vat om wakker te word dan. Ek dink die feit dat jy nie jy weet, is amper soos 'n dronk persoon. Jy voel definitief sterk, maar ek dink nie dit dalk is die slimste plan om in jou kar te klim. Mm. So dis amper met so te vergelyk. Maar ek het ook gesien met ouderdom verskille, dit is ook baie gevaarliker van na 60 en ook na 70, maar ook herstel as ouens wat selfs 2 dae kan nie demensie aan nie, maar 'n bietjie delusional. Verseker. Wat jy regtig sukkel om uit dit te kom, en ander ouens wat so mense moet dit ook maar monitor. Ja, en ons praat van die ekstremes van ouderdom, so met kinders en met ou mense is dit baie meer gevaarlik vir hulle om narkose te kry, en hulle raak ook baie maklik deur mekaar van narkose. Mm. So met kinders praat ons van emergency delirium. Eindelik kan almal dit kry, maar dit spesifiek by kinders waar hulle regtig net 'n bietjie heeltemal glad nie weet waar hulle is nie. Hulle onthou dit nie noodwendig nie. Dis gewoonlik erger vir die ouers as vir die kinders. En vir die narkotiseer is dit ook erg, want as mamma ongelukkig is sy ongelukkig met jou. Maar ja, dis definitief wel bekend en wel beskryf. Maar dis die woord wat jy nou gebruik, delirium. Emergence delirium. Delirium, want dit is ook, ek noem dit nou demensie, ek kon ook dit D-woord gister raak gelees, ek kyk net wat dit is. Seker maak dat dit is iets met een van die vrae wat ek sien heel wat hierdie keer ook op ons sosiale media is, hoekom is party mense nadat hulle narkose ontvang het? So daar's 'n spesifieke plek in jou brein wat chemiese goed in jou bloed optel, en hy sit buite die bloedbreinskans. So hy tel baie keer van hierdie, jy weet, al hierdie chemiese middels wat ons vir jou inspuit, tel hy op. En dan word jy naar, maar daar's verskillende middels wat ons kan gee wat vir verskillende plekke in die brein werk, en dan blok dat jy naar word. Ongelukkig word jy nog steeds baie keer naar, maar dit help daarom so bietjie. Ja, maar ons poog om dit so min as moontlik te maak. So ons gee verskillende middels, ten minste 2, om te kyk of ons nie, jy weet, die meerderheid kan blok. Ja, die meerderheid kan, of op ten minste op 2 plekke kan blok, en kyk of jy nie so iemand ten minste lekker wakker word kan gee nie. Ons het nog 'n paar vrae, veral kan mens wakker word in die middel van 'n operasie. So bly net nou aan waar jy is. Slaap, Henry. O nee, wag, dis hipnose, dis nie narkose nie. Ons gesels met Dr. Marianne Boshoff, narkotiseer. Dit's anders, ek is net verward daar. Voor my volgende vraag wil ek net hierdie ding lees. Met my eerste knie vervang het ek wakker geword en 'n gesaag en 'n gekap gehoor. Toe ek my man na die tyd vertel, sê hy dis onmoontlik, en dan uitroeptekens, hoofletters, ek het dit gehoor. Eish. So hulle fai daaroor. Ons gaan net, dis 'n bietjie risiko nie, want ek weet gewig
oorgewig wees of ouderdom. Iemand vra ook, my babietjie is nou 15 maande en my vir operasie, hoe gevaarlik is dit? Maar 'n bietjie risiko's en mense moet ook sê, maar as jy weet jy's oorgewig, is gevaarliker of ek weet nie. Ja, praat ons nou van bewus wees onder narkose spesifiek nee, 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 of nee, daai is sommer net, ek dink dit gebeur, ek weet nie of sy dit kom mense by. Kom ons hanteer daai vinnig dan. Ja, doen hom nog eers net. Ek dink wat daar gebeur het is hulle het vir 'n regionale narkose gee, met ander woorde of vir 'n spinale of 'n epiduraal opgesit. So sy het nie pyn gevoel nie, maar sy kon gesedeer gewees het, met ander woorde. Dis wat ons sê, ons dem so 'n bietjie bewussyn. So jy kon dalk iets gehoor het, en jy was dalk op 'n oomblik 'n bietjie lig, maar jy sou definitief nie pyn gevoel het nie. Want anders sou jy, as jy bewus was daarvan, iets gesê. Jy sou geskree het. Was daar al gevalle dat mens dalk pyn ook gevoel het? Daar was al gevalle. Ja, bewustheid onder narkose is wel beskryf. Ek dink wat net belangrik is om te sê, veral vir kykers wat nou almal gaan 'n bietjie narkose. Dis baie sensasioneel, so daar's 'n klomp flieks daaroor. Right. Maar jou kans op om bewus te wees van narkose is verskriklik laag. Dis omtrent 0.1% tot 0.2%. So dis baie laag, maar dis definitief moontlik. En hoe dit gebeur is hang af van wat se tipe 'n operasie jy kry. Met mens jou verslap, met ander woorde, ons spuit jou 'n middel wat jou heeltemal bewegingsloos amper los, en jy kan glad nie vir jouself asemhaal nie, jy kan nie arm beweeg nie, jy kan nie oog knik nie. En dan gebruik ons dan nou die dampe of die intraveneuse middels om jou in die slaap te hou. En dan haal ons vir jou asem met die ventilator. So as jy dan iemand verslap en jy sou hulle nie in die slaap maak met damp of met intraveneuse middels nie, sal daai persoon bewus wees van alles, maar hy sal glad nie kan beweeg nie. Sien, en dit is mens gewoonlik hoor, dis nie so groot jy kan nie maar gelukkig nie. Maar gelukkig, jy weet, in vandag is die monitering daarvan soveel beter. En ons het getalle op ons masjiene wat ons aflees en vir jou sê hoe bewus 'n pasiënt is of hoe wakker of hoe diep 'n pasiënt is. Statistiek. So dis definitief baie baie raar deesdae. Daar is risikofaktore waar pasiënte meer geneig is om te voel. As ek nou aan een moet dink, is dit byvoorbeeld 'n trauma geval. So 'n pasiënt kom in, verskriklik siek, baie uitgebloei, kan amper glad nie narkose hanteer nie. So dan gee jy hom soveel as moontlik narkose sonder om hom dood te maak. So dis 'n bietjie van 'n weegskaal. Jy probeer hom ondersteun aan hierdie kant sodat jy meer en meer en meer narkose vir hom kan gee, maar dis nie altyd moontlik nie. En is ook 'n onbeplande so die beplanning is nie noodwendig soos wat mens noodwendig sou wou doen nie. Die beplanning is daar, ek dink die hande is net te min. So jy weet, jy moet dan alles doen, jy moet hom nie slaap hou en jy moet sy bloeddruk ondersteun. En die middels wat ons gee maak jou bloeddruk nog verder val. So as iemand is wat uitgebloei is, kan daar 'n kans wees dat hy net nie, hy kan net nie narkose hanteer nie. So jy gee hom alles om hom te probeer verdoof, maar hy kan dalk nog bewus wees, ja. Kyk, mense ken jouself ook, want dit is my belangrik om te weet wat moet jy vir die narkotiseer sê? Jy verstaan om te weet voor jy vir die operasie gaan. Moet jy kan sê ek het hierdie allergie. Wat belangrik is van jou kant af om jou deel ook te doen. Jy kan nie net niks sê nie en dan doen jy jou werk en dan sal moeilikheid. Ja. Ja, dit is nogal interessant. Jy sal baie keer vir mense sê enige kroniese geskiedenis en dan sê hulle soos nee. En dan vra jy maar pertinent, het jy al ooit 'n hartaanval gehad? En hulle sê, ja, ek het 'n hartaanval gehad. Dis baie belangrik om daai goed te noem, want ons middels het veral met jou bloeddruk en met jou hartklop en al daai goeders, het dit 'n groot invloed. So as jy daai goed weet, en jy weet iemand se hart is klaar onder stres, dan gaan jy probeer om hom beter te ondersteun. 'n gesonde jong man van 30 gaan eintlik baie maklik teen narkose gaan sonder enige voorval. Maar sodra jy begin siek word, het ons middels nogal 'n invloed op kroniese, jy weet, toestande en op vorige hartaanvalle en so dis definitief noodsaaklik. Ek dink as jy ooit by 'n spesialist was, sê net noem dit eerder, noem dit eerder as wat jy en dan allergie is baie belangrik. Vorige operasies? Ja, vorige operasies gee ook 'n aanduiding van jy weet hoe siek is hierdie ou, hoekom het hy 'n sekere operasie gehad? Was daar vorige komplikasies? So as jy vir my sê, "Joh, die vorige keer was ek verskriklik na," dan kan ek dalk my narkose aanpas en kyk of ons dit vir jou hierdie keer beter kan kry nie. Ja, dit klink vir my goed. Net self ook nie. Dis nie dat jy kom, gooi jy dampies en dan loop jy nie. Julle monitor drink 'n koffietjie. Net dat mense ook getroos word. Ja. Want ek wil jy beheer hierdie hele ding. Dis hoekom dit so belangrik is om die regte narkotiseer te hê. Ja. Jy's heeltyd daar, jy's betrokke, so mense hoef nou nie bekommerd te wees nie. Nee, ek dink daar's 'n mythe, jy weet, dat 'n narkose is baie lekker werk, maak jy met aan die slaap en dan stap jy uit en gaan drink 'n koffietjie. Ek dink definitief daar is meer rustiger narkoses en dan is daar narkoses waar jy net nie genoeg hande het nie. So as dit gesonde mense is, is dit
gemiddeld is dit besig aan die begin waar jy in die slaap maak en dan moniteer jy hulle reg deur die operasie. So jy hou hulle hartklop dop, jy hou hulle asemhaling dop, jy meet allerlei vlakke van hulle, hang hoe fisiek hulle is en dan as dit 'n siek pasiënt is, is daar baie keer regtig net nie genoeg hande nie. Jy hardloop rond verskriklik rond, jy weet, om hulle op allerlei middels te kry om hulle te ondersteun. Seker ook vrae lang operasie, goed dat jy so 5-6 ure ding is. Aan 'n ballgame. Ja, dit is 'n ander ballgame, maar dit is ook op 'n manier partykeer rustiger. As jy 'n lys het wat 'n hoë omset het, dan is dit baie besig want jy maak aan die slaap nie, maak wakker nie, maak aan die slaap nie, maak wakker. Waar as dit 'n lang geval is en is 'n relatiewe gesonde persoon, kom ons sê vir 'n knievervanging, dan is jy regtig besig in die begin en dan moniteer jy en gee pynmedisyne en hou al hulle vlakke dop en gee hulle wat hulle nodig het, soos wat jou monitor vir jou sê, die vlakke verskil. En dan in die end is dan weer jou kritieke tyd waar jy hulle wakker maak. En ja. Net baie goed. Hoor jy, laaste vinnige vraag, Wouter Venter wil net weet, wat gaan morfine op die swartmark nou voor? Nee, maar dit is nie die vraag. Hoor jy, baie dankie, ek het regtig baie geleer. Mens besef nie hoe... Nee, ek sien uit in my volgende operasie. Ja. Ek sal nie sê noodwendig, ek doen nie. Tensy die dokter daar staan, sal ons dalk bietjie meer gerus voel. So, Jorna, jy gaan nie vir my so lang met die hand sing nie. Oh, ek wou. En Hendrie self ook 'n singer. So lang met die hand. Maar ons sal jou weer terugnooi. Baie dankie. Maar dit was baie lekker. Dankie. Dankie.